significant. Oor die afgelopen 9 jaar het ons die hele tijd herhalende woord gekry, die Heere gaan iets uit Bronkhorstspruit uitkom doen. En ek glo dat daar een beweging uit Bronkhorstspruit uitkom, waarvan elkeen van ons deel is. Ek sien een vyfelnis van jaar tot jaar, van mense wat so getrou is om te gesê het, Heere, ek soek jy aangezig. En ek glo dat hierdie seisoen, een seisoen gaan wees, waarin God gaan begin losmaak die volle woord. Nie net een gedeelte van die woord, nie net fracties van die woord, maar die volheid van die woord, wat hy vir ons in stoor het. En daarop wil ek vir jou sommer vanochtend vroeg aanwakker om te sê, Heere, praat met ons in ons gemeente. Kry jou hart achter die gemeenskap in. Kry jou hart achter die woord van die Here in. En weet dat die Here 'n doel en 'n plan het in die seisoen. Maar ek gaan met jou praat vanochtend, terwyl ek vanochtend se preek voorberei, en ek sit by die Here, is daar goeders wat die Here met my oor praat, oor wat ons harte vreesagtig maak. What makes your heart stress? Wat maak jou so nervous? En daar's net 4 dinge vanochtend waar ek gaan praat, wat ek glo wat die hart van die mens swaar en moeilik maak. En is altyd 'n plek, so in jou geval kan dit 'n plek wees, met ander woorde, ek moet teruggaan na my ouer huis toe. En jy is bang. Dis altyd hierdie angstigheid in jou hart as jy daaraan dink. Dis altyd 'n plek soos byvoorbeeld 'n skool, of ek moet teruggaan werk toe. En Desember is verby. Wie het al gevoel na Desember, jy moet teruggaan werk toe en dit voel of jy jippo guts het? Wie weet waarvan ek praat? Is daar enige sulke ouens? Jy voel net, as ek nog 'n week kan uitstel, Jesus Here, dan sal U goed wees. Here, asseblief, ek sien net nie kans nie. Die tweede een wat ek oor wil praat, is a pace of life. Is iets wat in jou lewe gebeur, wat jou druk op 'n pas, en so met ander woorde, jou skooltermyn het begin, en jy is in hierdie pas ingedruk, en jy is angstig oor hierdie pas. Jy het 40 geword in jou lewe, 50 geword in jou lewe, en ewe skielik raak jy angstig oor die tye, die druk wat daar is. Hierdie pace wat in jou lewe in is byvoorbeeld, ek is nou ewe skielik in die huwelik, en nou voel ek so half onder druk as gevolg van tyd wat daar is. Ek het 9 maande, dan is die babietjie daar. En ewe skielik is daar hierdie pressure wat kom as gevolg van die lewe se druk, wat op jou, wie het al dit ervaar in sy lewe? Net laat daar pressure kom met dit, jy is nog eers reg om jou seentjie uit graad 1 uit in te sit nie, maar hy sal in standaard 5. Is daar enig iemand wat weet waarvan ek praat? Dan is die volgende ene altyd 'n probleem. So dit kan wees van 'n kanker of 'n fisiese omstandighede, 'n fisiese iets wat in jou lewe gebeur het, wat jou angstig maak, of het maak jou stresvol, het maak het swaar op jou hart. Is daar iemand wat daarmee kan relate? Iemand wat het sê, hoor hier so, Matthys, dit I've been through, hell and back. En jy het altyd, as jy sit en dink, het jy hierdie probleem hand jy al vir soveel jaar, en partykeer kan dit iets meer geestelik wees, ander kere iets meer fisies. En dan die laaste ene, en ek gaan vandag praat hoofsaaklik oor die probleem, so as ek vandag gaan infokus, wil ek hê jy moet verstaan, ek praat oor die probleem, as ek ook praat van die stres van die tye, dan gaan ek in die volgende ruk die hele tyd verwys terug na hierdie 4 punte toe, wat gaan hoofsaaklik oor plekke, oor die pace, dit gaan oor probleme, en die laaste ene is a person or a people. Nou, net daar waar jy sit vanoggend, maak goed toe jou oë. Daai persoon kan dalk jou pa wees, het kan jou oupa wees, het kan jou neef wees, het kan iemand wees. En normaalweg in my ervaring ervaar ek dat meeste van die tyd, as ek dink oor 'n probleem, of oor iets wat in jou lewe verkeerd gegaan het, iets wat 'n stres in jou lewe veroorsaak het, en ek vra om jou oë toe te maak en jou hoof te buig, dan gaan die Heilige Gees normaalweg vir jou, is het meeste van die tyd, dat daar 'n gesig of 'n persoon voor jou sal kom staan, of jy sal 'n plek of 'n ervaring oor 'n plek hê, of oor 'n spesifieke situasie, of oor 'n spesifieke uitdaging wat tans in jou lewe is, mits dit finansies, kanker of wat ook al dit mag wees. Wie kan vanoggend relate met wat ek sê oor hierdie volgende 4 punte? Wie sien voor om net 'n persoon? Net 'n uitdaging, net 'n probleem. En in ons geval moet ek sê, dit is 90% van die kerk. Ergens sal daar iets wees vanoggend oor dit waarmee ek praat, wat jy sê, Matthys, jy sla die spyker op die kop. Ek kan so relate met dit. En terwyl ek vanoggend voorberei vir die preek en spesifiek vanoggend stil sit, praat die Here met my oor die probleem, 'n probleem wat in 9 mense se lewens gebeur het, eintlik meer 7 gevalle wat ek vanoggend gaan bespreek uit die Bybel uit. En dit was spesifieke probleem van melaatsheid. Sê dit vir die ou langs jou, ons gaan vanoggend oor melaatsheid praat. Nou
Wat een preek voor een 9e verjaarsdag. Ik zei vir Here, ik kan niet praten oor mijn laats op ons 9e verjaarsdag. Ik moet praten nou oor iets soos Jesus wat water en wijn verander het, of iets wat special is, of iets wat diep of mooi is. Maar ik voel in mijn hart dat die Here sê, die seisoen het aangekom waar God wil praten oor een specifieke probleem, en hij wil een sekere melaatsheid wat in jou leven plaasgevind het, wil hy kom aanspreek. Nou wat is melaats? Melaats is wanneer jy so met iemand een pad stap en jy kan sien die persoon sy fysische gemoed, sy fysische toestand, sy geestelike toestand, word daardoor geaffekteer. Normaalweg is het een witterige uitslag wat op die vel begin gebeur, en as gevolg van een bacterie wat groei op die vel, begin die melaatsheid uitbrei, dat die persoon sy kassere wat etterig en wonderig is, en het raak al hoe erger. Dis hoogst aansteeklik, en in die proces is het baie moontlik dat jy sommer een ledemaat of een lidmaat kan verloor terwijl jy loop met melaatsheid. En daarom wil ek vanochtend sommer so terwijl ons begin in hierdie jaar, ons is nog lekker vroeg in die jaar, een sekere melaatsheid aanspreek en net gaan kyk, wat is die rede hoekom mense daai spesifieke probleem ontwikkel het in die Bybel? Hoekom kry mense melaats? En hoekom is dit dat iemand kan loop en ewe skielik sien jy, so ver as wat hy loop, verloor hy allemaal en alles in die proces? Wie weet vanochtend waarvan ek praat? Is dat mense wat kan relate met dit wat ek sê? So vanochtend, kom ons loer gaga daarna. Daar was 9 mense in die Oud Testament wat melaats gehad het. Sê vir jou langs jou, Moses, Miriam, Naaman, Gehasi, King Azaria, en the 4 lepers of Samaria. Nou, ek gaan oor hulle so 'n bietjie uitbrei. Nou, in die eerste ene gaan het baie keer oor, as ons kyk na melaatsheid, dat melaatsheid gaan baie keer oor 'n boodskap. Nou, kom ons, ek gaan vir jou in context inbring. Hierso kom Moses en hy kom voor die brandende bos, en hy sê vir die Here, Here, u kan my nie terugstuur van na die plek waar ek so pas vandaan kom nie. Ek het 'n man doodgeslaan, ek is op vlug, en ek kan nie omkeer, en nou ewe skielik vir mense gaan sê, hoor hierso, Farao, laat die mense wat Jode is, saam met my uitgaan en gaan aanbid nie. Maar God is baie spesifiek oor die boodskap wat hy vir Moses gee. En God gee hom ook nie ruimte om die boodskap anders te interpreteer nie. En hoor mooi, Exodus 4 vers 6, and again the Lord said to him, put your hand inside your cloak. Wie kan dit onthou? Onthou die eerste teken wat God vir hom gee, hy sê vir hom, gooi jou kierie neer, en dan word hy 'n slang, en dan tel jy weer die kierie op sy stert op, of die slang op sy stert op, dan word hy weer kierie. Kan julle dit onthou? En toe sê Jesus vir hom, as Farao nie na die teken sien, en hy luister nie na hom nie, dan druk jy jou hand in jou boezem in, en hierdie hand van jou, as jy hom uithaal, sal hy vol melaats wees. Nou weet jy wat, mense kyk en hulle reageer op melaatsheid. Die eerste ding, as jy met iemand gepraat het wat verkoue het, en hy het in sy hand gehoes en jou hand gegroet, wat dink jy? Hy het so in sy hand genies. Dan denk jy vir jouself, frek het, ek hoor nou nie wat jy sê nie, maar ek moet by 'n badkamer kom om my hande te was. Wie weet waarvan ek praat vanoggend? Okay? Ek weet nie wie van julle so 'n bietjie daai tipe stories het nie. And he put his hand inside his cloak, and when he took it out, behold, his hand was leprous like snow. Then God said, put your hand back inside your cloak. So he put his hand back inside his cloak. And when he took it out, behold, it was restored like the rest of his flesh. It was restored like the rest of his flesh. Ewe skielik haal hy sy hand uit, en hierdie ding wat so wit so sneeu was, nou wie weet, hande praat van handeling. Dit praat van die manier hoe ons opereer. En wat God gedoen het, is hy deur 'n boodskap vir Moses aan Farao gekommunikeer, dat as jy jou hand gaan indruk hier teen jou bors, en jy gaan nie luister na wat jou hart gaan sê nie, en jy gaan nie hoor wat ek op die oomblik in jou hart doen nie, gaan jy uithaal en jy gaan agterkom dat jy melaats het. En wat het gebeur? God het wonders en tekens gedoen, sodat hy kon sien, daar's melaats in sy midde. En wat doen hy toe? Hy gaan en elke keer sê, ja, ons gaan hom laat gaan. En dan steek Moses hierdie hand terug in, en wat gebeur? Die melaatsheid is weg. Vanoggend wil ek vir jou sê, partykeer sal God iets in jou lewe toelaat, as 'n boodskap. Jy sal dit hoor, en jy sal weet dat God jou gebruik in hierdie area van 'n boodskap, en God sal toelaat, dat iets gebeur, en hoor my mooi, nie jou slegte keuses nie, as 'n voorbeeld vir ander, om te sien en te sê, weet jy wat, dit is dit wat God op die oomblik sê. Maar God sê vir jou, kom druk jou hand, kom kry jou handeling teen sy hart. Want dit is wanneer jy terugkom en doen wat God sê, en jy haal uit dat jy sal sien, die melaatsheid is weg van jou af. Amen.
So in die eerste plek vanochtend wat ek is, ons dink aan Moses se melaatsheid. Moses se melaatsheid het nie gekom van onhygiëne of dat hy met iemand te doen gehad het nie, maar dit het meer te doen gehad met die feit dat God vir Moses wou gebruik het om 'n sekere boodskap op 'n sekere tyd te bring vir 'n sekere gehoor en die gehoor moes hoor. Is dit duidelik? Almal verstaan hom. Die tweede ene waar ek wil praat gaan oor Miriam vanochtend. Nou hierdie is Moses se sussie. Is dit nie interessant dat die hele melaats ding begin het van Moses hulle af, na die wet, na al die dinge, ewe skielik sien ons hierdie melaatsheid, wat volop kom in die land en oorals oorstrek. Maar wat gebeur het in die geval, sit ons met Miriam, en God praat met Moses, en Miriam in haar hart sê vir haarself, maar luister hierso, ek gaan nie doen dit wat my broer vir my sê nie, ek is sy ou sis. Hy was nog nat agter die ore, toe red ek hom en ek het hom in die mandjie gesit en ek het hom gaan kry by Farao se huis, ek het hom teruggebring na my ma se huis toe en waarom sal ek luister wat my jonger broer te sê het? Nou kom ons gaan lees hierdie stuk van wat met Miriam gebeur het. Nou op hierdie stadium van die geveg het Moses gegaan, hy het 'n vrou getrou, sy vrou was pik swart. Soos a, as ek praat van swart, dan praat ek van soos in Zimbabwe op, daar op meer noord, daai donker swart. En hier sit sy vrou, en sy duin het in die Joodse geval het hulle geglo, hulle is nou deel van God se nasie. En hier kom Moses, en hy kom met iemand wat heeltemal buite hulle raam van verwysing is. En luister mooi, Miriam en Aaron spoke against Moses because of his Cushite woman, who he had married, for he had married a Cushite woman. And they said, has the Lord indeed spoken only through Moses? Has he not spoken through us also? And the Lord heard it. Kom ons pos vanoggend hierso. Ek wil vinnig so 'n bietjie praat oor die Miriam tipe melaatsheid wat ons in die kerk kry. As ons praat vanoggend oor Moses, moet ons sy funksionaliteit vasmaak. God het hom geroep. En by default was Moses nie die ou met die skoonste trekrekord nie. Wie het dit geweet? Wie weet dat Moses het 'n man doodgeslaan? Moses het gevlug. Hy was vir 40 jaar in die woestyn. Hy het sy skoonpa Jethro se skape opgepas en daar was hy 'n skaapwagter. Hy het nie die beste posisie gehad nie. Hy het nie verskriklike aansien gehad as gevolg van sy verlede nie. En ons sien hoe Moses opgerig word en God sê vir hom, ek wil hê jy moet 'n boodskap dra. En wanneer God jou roep, dan roep God jou nie op jou pedigree nie. Sê vir die ou langs jou, I'm not called on pedigree. I'm called because of grace. Jy word geroep as gevolg van die feit dat God baie keer sien uit jou inability kan hy iets doen wat sal eer en verheerliking tot sy naam bring. En hier sien jy hoe Moses opstaan en hy begin proaktief raak in dit wat God sê. En al wat sy suster en sy broer doen is hulle is besig om 'n opinie te kry en te sê maar God gebruik ons mos net soveel soos vir hom. God gebruik my net soveel soos Matthys. God gaan my beter gebruik as my man. Eindelik is ek beter as my man. Ons maak dit persoonlik in ons huise in. Jou tiener wat opstaan en sê, maar ek kan uiteindelik beter doen as my pa. Ek ken 'n rekenaar beter as jou pa. Tiener, net omdat jy die rekenaar beter as jou pa ken, beteken nie, jou pa is nie jou pa nie. So wanneer God met jou praat, dan onderwerp jy in jou hart aan dit wat God gesê het. En in jou funksionaliteit. Want anders mag jy jouself bevind dat jy 'n tipe van 'n melaatsheid ontwikkel in jou midde. Baie keer by die kerk weet ek net die Here sê iets en dankie Here vir my leierskap dat as ons weet dat God praat, ons het 'n duidelike woord, het ons onsself nog altyd kon kry dat ons saamtrek aan hierdie woord en dit kon kry dat hy in 'n rigting ingaan. Maar in hierdie spesifieke geval kom Miriam en sy opponeer vir Moses en luister mooi, Numeri 12 vers 2 sê hy, and they said, has the Lord indeed spoken only through Moses? Has he not spoken through us also? Het hy nie met ons ook begin praat nie? En die woord sê, and the Lord heard it. En wat daar gebeur is, Miriam word, God sê, bring allemaal by mekaar, laat Moses en Aaron en Miriam voor die tente gaan staan, en die volgende oomblik onttrek God sy heerlikheid van die kamp af, van die wolk af. En Miriam staan in haar tent, en sy is melaats, en voor die hele volk word 'n vrou wat nou die dag toe hulle deur die Rooi See opgetrek het en gedans het voor die Here, word ewe skielik melaats. Weet jy wat doen Moses? Moses gaan doen en hy gaan tree intersessie in vir sy suster. En hy sê, Here, spaar haar lewe. En die volgende oomblik sê die Here vir hom, nee, los haar buite die kamp vir die volgende 7 dae, laat haar onreinheid gesien word. Wie dink nie God is cool nie? Hè?
Wie krijgt die vrees van die Here terug as ons hierdie type goeders begin hoor? When God speaks, ek sit en ek dink nou dag in die tuin van Eden sit die man, hy val om man te wees. Die vrou kom, sy kry 'n beter plan, 'n beter posisie. En wat gebeur, hulle kry melaatsheid, hoe weet ek? Want hulle word uit die tuin uit afgeval. Hulle word afvallig van die belofte van dit wat God vir hulle het. Weet jy wat ek vanoggend vir jou sê? Vanoggend gaan dit oor 'n sekere type funksionaliteit. Vrouens, mans, wie moet aan wie onderwerp? Wie is die baas en wie is die klaas? Nee, gelyk in waarde, verskillend aan funksies. Efesiërs 5 sê, kom ons onderwerp teenoor mekaar. Maar dan verstaan ons, maar God het 'n man aangestel, hy het 'n vrou aangestel, en in die huishouding beweeg ons saam. Amen. 'N Baie simpel voorbeeld van melaatsheid, maar wat ek voel vanoggend, is dat die Here wil kom deel met 'n sekere idee, of 'n sekere ding wat in mense se harte is. En laat God, soos wat ek vanoggend praat, as daar 'n konfrontasie tot jou hart kom, dan sê jy vanoggend, Here, wat is hierdie ding wat nou hakerig is? Wat is hierdie ding wat ongemaklik voel? Want ek wil met hom praat, met hom deel. Die derde punt vanoggend wil ek oor praat, oor Naaman. En ek het daar geskryf, to show God's glory. Nou, Naaman was die hoof van 'n weermag, en hy was 'n briljant in wat hy gedoen het. Hy was 'n fenomenale, kom ons trek om deur na vandag, hy was 'n fenomenale besigheidsman. Maar terwyl hy sit en op die hoogte van sy besigheid en sy bediening en sy werk, ervaar hy 'n mate van teespoed of teen iets wat teen hom is. Hy ervaar hierdie melaatsheid. En luister, hier 2 Konings 5 vers 1 sê, Naaman, the commander of the army of the king of Syria, was a great man with his master and has high favor. Because of by him the Lord has given victory to Syria. He was a mighty man of valor, but he was a leper. Vanoggend wil ek vir jou vra, miskien sit jy hierso en jy sê vir Matthys, jy verstaan nie, ek is 'n fenomenale besigheidsman. Ek is 'n fenomenale besigheidsvrou. Maar ek sit en ek weet hierse area van melaatsheid in my lewe. Ek weet nie van waar dit vandaan kom nie, van my kinderdae af, hierse area waar as ek gaan goed doen, dan begin ek ervaar dat mense onttrek. Daar's altyd seer, daar's altyd dood, daar's altyd hierdie verloor van een of ander iets in my lewe. En luister in vers 11. But Naaman was halleluja, kom ek vertel net is die storie. Ek wil nie die hele skrif gelees het nie. Terwyl Naaman sit in sy land, kom daar 'n jong meisietjie by hom. Sy sê vir hom, ek moet jou vertel van 'n profeet. En as jy by die profeet kom, sy naam is Elisa, en jy kom naby hom, en jy sal hy vir jou 'n woord gee wat jou hele melaatsheid van jou af kan wegvat. Imagine dit. Alles wat op die oomblik verkeerd is, met een woord kan God kom verander. En die koning van Sirië gee opdrag en hy sê vir Naaman, gaan jy na die land toe en gee vir die koning van Israel die brief van my af. En sê vir hom, hy moet jou melaatsheid aanraak. En indien hy nie jou melaatsheid aanraak nie, dan sit hy met oorlog. En hier kom Naaman by die koning van Israel, hy verwys hom toe terug na Elisa toe, kom by Elisa, Elisa. En terwyl hy by Elisa staan, kom hy by Elisa se huis aan, en Elisa doen nie die moeite om op te staan, en hierdie groot oorlogsheld te gaan aanspreek, soos 'n minister wat by die kerk aanry, tog as 'n minister die moet aankom, gaan ons een of ander groot verwelkomingssessie moet hou. Dit gaan maar net oor 'n sekere manier of 'n sekere formaat waarop jy dinge doen. En terwyl hy opkom, is daar geen rooi tapijt wat uitgerol word nie, daar is geen aandag wat gegee word nie, daar is niks wat gemaak word oor hierdie Naaman se arrivering, en al wat hy sê, gaan doop jou in die Jordaan 7 maal. En die woord sê, dat Naaman was offended, as gevolg van die woord. Wie van ons raak vinnig offended? Is daar enig iemand? Niemand in hierdie kerk nie. Prys die Here. Ek is so bly, hier is niemand in hierdie kerk wat offended word nie. Hier is 'n paar ouens wat nie offended word, maar hulle jok. So, indien jy vinnig geaffronteer word in jou hart, is dit 'n tipe iets wat jou in melaatsheid sal los. Ek wil dit vanoggend weer noem. Indien jy nie die vermoë het om met die aanstoot in jou hart te deel nie, dan sal dit 'n tipe iets wees wat jou in jou melaatsheid los. Wat jou los met 'n sekere ding. Jy sal sien, if you don't learn to deal with things and you don't bring it to God and you don't do the simplistic things that God says. God sê vir jou, gaan doop jouself in die Jordaan, gaan later daaroor praat, gaan doop jouself.
en raak ontsla van die melaatsheid. Kom ons praat net vir 'n oomblik daaroor. Ek gaan later vanoggend gaan ons mense doop in die kerk. Ek het my vrou gesê ek het 'n verwagting dat hier vanoggend 'n groot massa begrafnis gaan wees. So ek vertrou vanoggend dat hier so meer as een ou gaan wees wat vir my sê Matthys, ek het 'n paar handdoeke in saamgebring ekstra in die geloof. Dat die Here vir man sy vrouens gaan sê daar waar jy vanoggend is, gaan ek 'n conviction in jou hart sit om jouself te wil laat doop. Want volgende week gaan ek begin bedien op die gawes van die Heilige Gees en ek het vir julle in die begin van die jaar gesê ons gaan net doen wat die woord sê ons moet doen. Maar die eerste opdrag wat Jesus sê, hy sê bekeer jouself, laat jou doop en jy sal die gawes van die Gees ontvang. So ek soek 'n oopheid in die geestesrealm om te sê Here, hoe doop ons? Hoe raak ons net vir vandag vir oulaas bewus van een of ander melaatsheid in ons lewe? En dan wil ek deur die doopwater, deur die dood van Jesus, daai ding begrawe en agterlos. Miskien is jy 14 jaar geskei en jy kry nie daai melaatsheid van jou afgeskit nie. Vanoggend gaan jy doop. Miskien het jy nog nooit, jy verstaan nie wat is die doop nie. Jy verstaan nie, Matthys, ek kry nie deurbraak in die kerk, ek kry nie deurbraak daar nie. Sometimes we need to go through a burial season where the dead will rise in Christ. Jy sien, die doop gaan oor wanneer ek my ou self begrawe, wat dit wat vir my belangrik is, hier staan Naaman met sy ego en hy sê, maar daar's 7 beter riviere, insluitende die Tigris, wat is in Sirië, waarom moet ek hier doop? Waarom moet ek dit doen? En God daag hom uit sy dienskneg sê vir hom, maar het hy iets moeiliks gevra, dan het jy dit mos gedoen. Maar omdat hy vir jou iets eenvoudig sê, is dit vir jou hart moeilik. Hoekom? Want hy is te veel vol van homself. The more you die to self, the less you'll see a resurrection of yourself. Jy het nodig om te sterwe sodat hy kan opstaan en kan lewe. So vanoggend, ek doen nie die hele filosofie omtrent die doop nie, maar die Bybel sê, Paulus sê, jy moet jouself in die dood van Jesus begrawe en in sy opstanding opstaan. Hoekom? So elke keer is die vyand vir jou sê, maar doen daai ding weer, of gaan terug na daai ding toe, of jy wil selfmoord pleeg. Ek het sterk gevoel vanoggend, God sê, I'm gonna deal with the spirit that wants to kill and destroy in your midst. Selfmoord vanoggend, as jy sukkel met selfmoordgedagtes, jy het 'n selfhaat, dan kan jy nie vanoggend anderste om te sê, Here, ek wil myself dood verklaar voordat ek val by my eie hande nie. Amen. Kom ons gee vir die Here hande klap. That's worth recognizing. Terwyl Naaman daar staan, is hy op pad om weg te ry uit die aanstoot van sy hart af. Maar weet jy wat sê God vir hom? Deur 'n diensknegt, hy sê vir hom, doen dit. Probeer dit. Kyk of dit gaan werk. Ouens, ek wil vir jou sê, daar's waarheid in die gees. Daar's waarheid in geestelike beginsels. En as jy met 'n sekere ding vir jare lank sukkel, maybe you just need to lay it down. You need to die in it. Vat vanoggend 'n profetiese aksie. Ek gaan na die tyd praat oor die doop. In elk geval, luister wat gebeur. But Naaman was angry and he went away saying, behold, I thought that he would surely come out to me and stand and call upon me the name of the Lord his God and wave his hands over the place and cure my leprosy. Are not Abana and Phapar and rivers in Damascus better than all the waters of Israel? Could I not wash in them and be clean? So he turned and went away in a range. Ek moet gefinnig daar stop. When God speaks this morning, do not come with a better suggestion because you know better. Amen. Moenie met 'n betere antwoord kom as die eenvoudige antwoord wat God voor jou sit nie. Dis so simpel soos wat die boodskap is. Vanoggend praat ek oor sekere melaatshede in ons lewe wat God sê hy mee wil deel. But the only way to deal with it is obedience to what God's word is saying. Luister hier so in vers 13, but his servant came near to him and said to him, my father, it is a great word that the prophet had spoken to you. Papa, meneer, baas, moenie kyk na sy aksies nie. Hoor die woord. Die woord sê jy gaan gesond word. Reageer op die woord en nie op jou logika nie. Reageer op dit wat God vir jou sê, opposed to that what you feel. That's what he's saying. En luister mooi, will you not do it? My father, it is a great word that the prophet had spoken to you. Will you not do it? Has he actually said to you, wash and be clean? Het hy nie eintlik vir jou gesê, was en wees skoon nie?
a preconceived idea about the word. Net so vir 'n oomblik, dra net na iemand toe wat jy meer related is en baie lief is, en vra vir hulle die simpel vraag, het ek baie keer voorafgestelde idees omtrent die woord? Net vir 'n oomblik, kom ons maak het prakties vanoggend. Jy kan het retories ook maak as jy volgend alleen hier sit. Sit ek baie keer met idees omtrent die woord, wat eintlik so simpel is, maar ek maak het complicated. Ons gaan later weer daaroor praat. Die vierde punt vanoggend, Gehasi. En ek skryf daar so greed and taking advantage. Dis 'n gees in die kerk. En dan het almal van wie ek vanoggend praat, is nie mense buite die orde van Israel nie. Dis alles 'n tipologie van dit wat binnen jou kerk sit. Van dit wat om ons is, van dit wat ek en jy is. Dis nie iets wat net in die wêreld is, en ons sien net hierdie klomp ouens in die wêreld nie. Hierdie is kerkgaande mense. Amen? Wie het gedink kerkmense kan ook melaats kry? Ek het nog nie baie van hulle gesien nie, maar is die waarheid. In 2 Konings 5 vers 20, en Gehasi the servant of Elisha, the man of God, said, see, my master has spared this Naaman the Syrian, in not accepting from his hand what he brought. As the Lord lives, I will run after him and get something from him. Kom ons pause. Die intentie van die hart. Ek gaan iets vat wat nie myne is nie. Ek gaan misbruik maak van die situasie. Kyk mooi. Toe Naaman by Elisa kom, toe gaan Elisa nie eens uit nie. Die idee was gewees dat wanneer jy kom en iets van God verwag, dan kom jy en dan bring jy iets om God mee te seën. Wie van ons het nog steeds die idee? Ok, so ek is altyd pro nuwe jaar verwagtinge as die woord 'n visie is. Maar ek is nooit pro om God te probeer manipuleer nie, want God word nie gemoved deur gifts nie. Amen. So hier sien ons hoe God inkom en hy praat met die profeet en hy gee vir hom, but freely you've received, en die woord sê freely you must give. En die persoon kom in, en dit is my probleem met baie keer met TV evangelisasie of TV evangelist, wat iets opneem vir iets wat ons gaan doen. The gift is without repentance. God doen die gawe altyd onvoorwaardelik. God doen dit nie, jy kan nie God se hand draai deur om iets te koop nie. Maar wanneer jy iets wys van jou hart, is daar altyd 'n gesindheid wat kom. En die ouse gesindheid was, hy wil iets bring om aan God eer te vat. Daar's 'n rede hoekom die profeet dit nie opgeneem het nie. Want hy sou dink hy het dit gekoop. Hy sou dink hy het dit deur sy eie mag bekom en hy was gemove deur die rykdom wat hy vooraf gesien het of geweet het wat sou kom. En as jy iets bring, kom ek vra vir jou. Kan net vir my die as sy. As ek vandag vir jou kan sê dat die Here jou kind sal spaar, wat is dit wat jy nie sal gee nie? Jou kar, jou huis, jou geld. As jy vandag kan weet, jy kan jou kind se lewe spaar. As ek vandag vir jou sê, jy het 'n dodelike kanker, en jy het 3 maande om te lewe, en God gaan jou kom genees, wat sal jy nie gee of bereid wees om te gee, om daai kanker op te los? Meeste van ons sal alles gee wat ons het, om te spaar of te red, of nie deur daai trauma te hoef te gaan nie. En die gevolg is met dit, is dat God, dankie, ek moet weer net trek, dat God iets so spesiaals doen, dat God juist nie geld vat nie, en wat doen Gehasi? Gehasi gaan agter die persoon aan, en hy herinner die persoon aan dit wat God vir hom gedoen het, en hy manipuleer hom om die gawe te kry, wat hy nooit moes opgeneem het of gevat het nie. En weet jy wat gebeur in die geval? Toe Gehasi daar kom, en ek gaan dit gou vir julle lees in die laaste gedeelte daar. In Gehasi, in 2 Konings 5 vers 28, Gehasi, een of ander Hasi. Sê vir die ou langs jou, dit gaan oor 'n Hasi. Die Celtics Hasi. Julle kinders weet eens wat is 'n Celtics Hasi. He went in and stood before his master, and Elisha said to him, where have you been, Gehasi? And he said, your servant went nowhere. Hierdie ou se pas vir 'n ou gebid en 'n woord gestuur wat 'n ou genees het wat van 'n verre land af gekom het met een of ander melaatsheid en hy dink dat God sal nie vir hom oopbreek dat hy se pas vir hom jok nie.
Wat een geasie is jij om dit te gloeien? But he said to him, but not my heart go, but he said to him, did not my heart go when the man turned from his chariot to meet you? Was it time to accept money and garments, olive orchards and vineyards, sheep and oxen, male servants and female servants? Therefore the leprosy of Naaman shall cling to you and to your descendants forever. So he went out from the presence of the leper, and I was a leper. Wat sê ek vanochtend vir jou? Ouens, onthou, ons praat met die kerk vanochtend. Ek praat vanochtend oor die intentie van die hart. Wanneer jy met iemand se iets werk. Die vrees van die Here kom altijd op my hart as ek met 'n ander man se vrou werk. Hoekom? Want ek weet dat God het daai vrou en iemand anders se toevertrou. En ek wil vir jou sê, daar is soveel mense wat gaan, en mense se swakheid uitbuit. Mevrou, wanneer jy jou vriendin adviseer oor die leprosie in haar lewe, moet jy pasop dat daar nie 'n leprosie in jou nou kom. As jy teen haar huwelik adviseer en teen dit wat God sê nie. Ek praat spesifiek vanoggend, wanneer jy kom by 'n plek, en die intentie is, wanneer jy iemand sien, wat een of ander moeilike ding deurgaan, en jy wil hulle swakheid uitbuit in besigheid, om die voordeel te trek vir jou persoonlik. Ons praat oor leprosie vanoggend. Vanoggend is dit so half en half in hierdie ding waar die Here my sê, dit is iets wat baie keer in die kerk gegee word, want Gehasie was die volgende logiese persoon om oor te vat by Elisa en die derde generasie profeet te word, Elia, Elisa, Gehasie. Gehasie verkoop uit op sy salwing oor sy eie persoonlike ambities en selfsug waarin hy kom steel en verwoes en sy karakter word nie soos die van God wat vrylik kom gee het nie, maar hy kom om te onderdruk en gevangene te vat vir sy persoonlike eie ambisie. Amen. Wat sê ek vanoggend vir jou in die kerk, wanneer jy besigheid doen? Die Bybel sê die ou het gesterwe, die nuwe het opgestaan. Jy leef nie meer nie, maar Jesus Christus leef deur jou. Alles wat joune is, is syne. Nie 10% nie, alles wat joune is. So wanneer jou besigheid getuig, praat dit van God. Wanneer jou huwelik getuig, praat dit van God. Wanneer jy kinders groot maak, getuig dit van so alles is vir hom, tot hom en deur hom tot stand gekom. En weet jy wat wil ek jou vanoggend op uitdaag, dat jy sal verstaan dat jou lewe is 'n profetiese aksie. En dat jy getrou sal wees met die minimaal wat God aan jou toevertrou. Because faithful in the little, they will be entrusted much. Daar's 'n promotion in die jaar wat God bring vir manne en vroue. That's been faithful in very little things continually. And you said no and walked away from another man's wife, but God's going to increase your land. Because of the faithfulness of your heart. There's a faithfulness in this season. Die Bybel sê die oë van die Here deursoek die aarde vir diegene wat sy harte onverwaardelik op God gerig is. Wat sê ek vanoggend vir jou? There's something that God wants to establish in your heart. And if you find yourself being a Gehasie, dan het jy nodig om te repent en te sê, Here, verander hierdie ding in my hart, because I want to see the goodness of God that's leading me to repentance. Amen. Wie glo dat God jou wil gebruik as 'n oplossing in die seisoen? Well, that's what God's doing. He's raising up a generation of prophets and priests. People that will stand and be reckoned for. En moenie 'n fout maak, ek wil vir julle sê, hier's klein besighede wat baie groot besighede in die volgende ruk gaan excel. Small businessmen that's going to rise up and God's going to give them favor. Their names will be known, their businesses will be known, their marriages will be known, their children will be known. Because of small things that we chose to be faithful with. In Gehasie se geval, he needed to deal with the greed in his heart. Ons weet generasies later is die vloek is het daarmee gedeel. Maar in Gehasie se geval, imagine, jy begin op 'n sekere manier opereer in jou lewe. En jy kry 'n tipe melaats. Arkie na sy vaartjie. Mevrou, as jy nie wil hê, Jou dogter se man moet haar eendag slaan nie. Moet jy dalk ophou om jou man te vloek. Amen. Eina. Halleluja. Prys God op die spot. Kom stap vir die Here hande. Ek dink 'n belangrike ding van dit wat die Here wil kom doen in hierdie season, is hy wil kom deel met 'n sekere ding. Ouens, vandag is die boodskap nie 'n aanklagwoord nie. It's a call
that surpasses our understanding. It's a call to say, Lord, we can go in higher. We can step in higher. We can have so much more. En weet julle hoekom? Want ek glo die kerk voor die antwoord. Die wereld kyk in die kerk voor die antwoord. Ek slaat oor na my vijfde amper, my voorlaaste punt. In 2 Korintiërs, ag in 2 Kronieke 26:16. But when he was strong, he grew proud to his destruction. For he was unfaithful to the Lord his God. And entered the temple of the Lord to burn incense on the altar of incense. Kom, ons praat het gee oor. Ons praat oor koning Azaria. Nou, hierdie koning, wie stem saam met my? Dit klink so heilig. Dit klink so reg. Hierdie koning stap in en deel van dit wat hy wil gaan doen is, hy kom in die tempel in, daar's 80 priesters besig om te offer. En die Bybel sê, dit was godsvreesende mense van die kerk gewees, van die tempel gewees. Hulle offer op vir God. En weet jy wat gebeur, terwyl hulle besig is om hierdie opoffering te doen en hierdie ding los te maak in die gees, kom die koning ingestap. En hy sê vir hulle, wow. Hy sê, ek is die koning hierso, en ek is mos bo die, julle as priesters is mos hier om my te dien, julle is mos eintlik tegnies in diens van die koning. En hier stap die koning in met 'n hoogmoed in sy hart, waar hy glo, en ek wil vir jy sê, die Bybel sê, hoogmoed kom net voor die val. Hoogmoed kom altyd. En daai ek het vroeger gepraat van Miriam wat gesê het, maar hoor ons nie op God se stem nie. En terwyl hierdie koning instap, kom hy in en hy begin ewe skielik by die altar of incense. Wie weet, die altar of incense is die verteenwoordiging direk van die gebede wat opgaan na God toe. Wie weet dat die Bybel sê ons het vandag 'n advokaat wat in ons plek instaan. Hy tree in namens ons in hierdie gebed in. En die koning stap in en hy plaas homself in die posisie waar hy nie aangestel is in hierdie ding nie. En op daai stadium loop hy in soos 'n koning, maar vol van hoogmoed. Wie weet, dit is glad nie wat Jesus in die Bybel sê, he was lowly. Hy was nederig. Hy was sag. En hierdie koning stap in en hy wil ewe skielik kom bedien. Hy sê vir die priesters een kant toe. En terwyl hy nog besig is in die tempel, ons praat nou net oor die 6-7 incidente in die Bybel, waar ons sien die kerk het 'n tipe van 'n melaatsheid gekry. Terwyl hierdie besigheidsman, koning staan altyd vir besigheidsman, instap, en hy stap, and he starts ordering the church into things. Ek wil vir jou sê, ek dank die Here, dis 'n ding, ek was nog nooit koopbaar gewees in die kerk nie, thank God. I've never allowed businessmen to come and run the church. For the simple fact, when the order of God's house get mixed up, and you start trying to manipulate the order of which God has set things in place, it will leave you with a leprosy. Die woord sê, terwyl hy nog daar staan en hy is besig om die wierook te bedien, toe slaan daar 'n wit melaatsheid op sy kop in, op sy gesig, en hy is huis toe en hy dood gegaan, as gevolg van die melaatsheid wat oor sy kop gekom het. Sy denke, die manier dit, sy toenadering, that which was the head of Israel became leprous because of the wrong intention of the heart. Wat probeer ek vir jou sê? Laat toe, laat God se woord en die inspraak van die priester en die woord van die kerk altyd 'n plek het in jou lewe. Die kerk is nooit bedoel om 'n land te hardloop nie. Moet my nooit verkeerd verstaan nie. Die kere wanneer dit gebeur het en die kerk die land geran het, het ons dit die donker eeue genoem. Okay? Die kerk is veronderstel om onder die koning, saam met die koning God en sy gebod te hou in die land en saam te regeer. Dis 'n gesonde governance en koninkrykstruktuur wat God in plek gesit het. But it's never meant for the church to rule the country. That's why you've got kings. Amen? Met my? So in die geval het koning Azaria glad nie by dit gehou nie. And the last everything, die laaste geval waar ek gaan praat, of voorlaaste geval, ek gaan nog een ding hierna noem. The four lepers of Samaria. Nou, hierdie is eintlik die mees awkwardste stuk. As jy nou vir my vra, Matthys, wat se stuk verstaan jy glad nie in die Bybel nie? Dan sit hierdie stuk. Dit maak nie sin nie. En hoe hierdie stuk eintlik gaan is hierdie vier melaatses wat uitgegooi het uit Israel uit as gevolg van hulle melaatsheid. En hulle sit op die buitekant van die stad en hulle sê vir hulle self, "Wel, of ons nou gaan ingaan en ons gaan daardie kom ek lees dit vir julle net daarso in 2 Konings 7 vers 3 nou. Now there were four men who were lepers at the entrance of the gate, and they said to one another, why are we sitting here until we die? Hoekom sit ons hier totdat ons doodgaan? 'N baie goeie redenasie. Ek moet sê, as ek my laats moes gehad het, nê, dan sou ek elke ou wat nie vir my wou kos gee of iets soos dit, as ek gesê het, jy's aan. Totdat ek my hande en voete gehad het, nê. Okay, last touch.
If we say, let us enter the city, the famine is in the city. So hulle wil nie hulle eie mense laat doodgaan nie. And we shall die there, and want daar is geen kos in die stad nie. And if we sit here, we also die. So now, come, let us go over to the camp of the Syrians. If they spare our lives, we shall live. And if they kill us, we shall but just die. So dat die keuse, kom ons sit, en ons doen niks, en ons gaan dood terwijl ons sit. Of terwijl ik op een plek is wat ik niks het om te offeren, ik kan niet ontvangen, nie, en ik mag niet in die fellowship wees nie, kom ik klim uit en ik vat die kans in die vijandse kamp. Yes, ek, ons, wie van jullie is lus om kansen te vatten? Nou, als ik hierdie ding lees, dan stuur daar iets in mijn hart van hierdie vier mannen waar ze zitten. Ik kan niet kijken hoe loop hierdie conversation. Hierdie ou sê vir wel, geef mijn hand. En hierdie ou loop met hierdie een sy hand, en hierdie ene loop om met een voet op soentoe, en hier gaat hulle naar die Assyriese kamp, en die woord sê, terwijl hierdie ou in soentoe loop, sit God die amplifiers van die hemel op. Hy sit die speakers aan, en die Assyriërs hoor, dat ewe skielik, daar is een oorlog op pad, die Egyptenare is op pad, en een of twee ander, die Moabiet, en ek weet nie wie nog nie, en hulle dink dat Israël het mense betaal, om teen hulle te kom beklei. En wat doen hulle? Hierdie klomp Assyriërs spring op en hulle hardloop uit die kamp uit, hulle los elke liewe ding daar. Die Bijbel praat van een onregverdigheid, een regstelling. Terwijl ek, while we were yet sinners, Christ came and he died for us. Terwijl ons nog sondaars was, kom Christus en hy sterf in ons plek. Weet jy wat wil God kom doen? Hy wil een regstelling kom maak as gevolg van dit wat verkeerd geloop het in jou leven. Een rechtstelling, jy sê miskien, hoor hier so Matthijs, maar jy verstaan nie, ek het op die oomblik hierdie predispositie, dis precies wat hulle is, but are you willing to move for Christ? Are you willing to move against the enemy scam? Because if you're willing, God will enable you, and he will stir and give you the desires of that which was needed. Daai aand loop baie vier melaatse ouwens in die Assyriëse kamp in, en het meer kos as die hele Israel saam. Why? Because they believed. They trusted, and they moved out in a time when they should have excuses. Matthijs, jy verstaan nie, ek is bipolar, en ek kan nie dit nie, en ek weet nie hoe nie. It's time to stop the excuses, and to start to be used by the Lord. Om te sê, Here, hier is ek, gebruik my Here. Hier is ek, Vader, as jy iets aan my kan doen, kom doen iets aan my. En luister hier so, vers 5, so they arose at twilight, to go to the camp of the Syrians. But when they came to the edge of the camp of the Syrians, behold, there was no one there. There was no one there. Oornag bring die Here in die kamp van Israel een oorwinning deur vier melaatse mense wat meer voor moed gehad het, meer geloof gehad het om te sê, kom ons gaan eerder en gaan sterf teenoor wat ons hierso sit en in elk geval gaan sterf. Ek wil vir jou sê, miskien is jou besigheid nie besig om op die oomblik te gebeur nie. Maar dis nie een seisoen om terug te staan en een verskoning te hê nie. Jy het nodig om in die seisoen te sê, Here, praat met my. As ek sit, gaan ek dood. As ek sit en ek gaan niks doen omtrent my huwelik nie, gaan ek het verloor. Jy het nodig om op te staan. And to be a man and to be accounted for. And to move up against the enemy forces. And to trust God that he will come through. Because if you lose, you're going to lose it in any case. It's just a time period. If you won't lose it, you'll find yourself in the favor of God, but you'll find yourself that your leprosy did not determine your situation, but that you determined the situation, and irrelevant of the leprosy, you still went, and you believed God. Wat probeer ek vanoggend vir jou sê? Moenie in jou verwagting en in jou visie melaats wees, oor waar jy vanoggend sit nie. Moenie melaats wees oor hoe jy na dit kyk, wat om jou aangaan nie. Maar vraag vir die Here, hoe kan hy vanochtend die melaatsheid uit jou midde uitkom doodmaak? En hoe kan hy daarmee deel, sodat die deurbraak sal permanent wees? En terwyl Jesus loop, en hy kom in hierdie een stad, wat naby, wat is het? Syrië, denk ek? Oké, okay, kom ek lees het. In Lukas 17 vers 12, and as he entered the village, he was met by 10 lepers, who stood in the distance, and lifted up their voices, saying, Jesus, Master, have mercy on us. Kom ons poos het gegraal. Nou, ons het net gelees van die vier melaatses, in die Oud Testament, wat uitgegaan het naar die Syriaanse kamp toe. Hier kom Jesus, en ek, as ek het reg het, ek in die stuk uit nie ingesit wat hy praat, ek dink het is in Syrië. En terwijl hy inkom, wat sê hy? Samaria? Galia?
Halleluja. Word hij ontmoet door vier mannen met melaat. En luister, terwijl hulle hom van een afstand af sing, sing hulle iets omtrent God. Hulle sing die verlossing van God. En hulle word herinner aan dit wat teruggebeur het met vier melaats, is misschien 2000, 3000 jaar terug. En luister mooi wat gebeur het, ek af my sachte achtergrond muziek opzet. He was met by the 10 lepers who stood at a distance, and he lifted up his voice saying, Jesus, Master, have mercy on us. And when he saw them, he said to them, go and show yourself to the priest. Go back and show yourself to the church. Go back and show yourself. Wat probeer ik vanochtend vir jou sê? You were offended by what happened in the church and you've stayed away from church so long. En dit is specifiek vir die ouens wat op Facebook sit. Die mense wat jy kry wat altyd kwaad is vir die kerk. They've always been hurt. It is a season to deal with the hurt and the leprosy in your midst. Because God is still in the midst of the church. It's still his bride. It's still his beloved. Weet jy wat, terwijl hy hom van ver af aanroep, terwijl hy die ouwens van ver af hoop skep, sê die woord van die Heere, luister mooi. Master, have mercy on us. And when he saw them, he said to them, go show yourself to the priest. And they went, and they were cleansed. As they went, what, where? Back where? As they went with the leprosy back to the church. Die kerk het die manier gehad om mense met melaatsheid weg te jaag. En te sê, bly julle in die buitewyke. It's not what the church is meant to do. That's part of the reason why we've got ark. It's because we want to call people back to church. We want to call them back into accountability. Call them back and say, listen, jy, ons identificeer iets in jou leven. Let's heal it. Then one of them, when he saw that he was healed, turned back, praising God with a loud voice. Die ander 9 is op pad, en terwijl hulle tempel toe gaan, kom hulle achter. Hulle is chap. En soveel keer sê dit kry in die kerk, die ouwens is reg. Hulle hardloop in allerhande richtings, en miskien van hulle is nooit by die priesters uitgekom. Why? You threw us away, see God has healed us. God is with us and not with you. Ek het nie vir julle gewys. You will just have a different kind of leprosy. That's not that what God has said. Terwijl hulle daar sit with a loud voice, and he fell on his face at Jesus' feet, giving him thanks. Now he was a Samaritan. Samaritan is Jerusalem, Judea, Samaria. Jerusalem is die plek waar jy bly, Judea is die plek langsam. Samaria is eindelijk die mense na wie jy nooit sal gaan. Is die mense wat jy die most unlikely voor wil goed wees. Weet jy wat sê Jesus? Hy val hier die ouwe, hy stuur 9 manne, which is the most unlikely people which he should have healed. He just don't only heal them. As he comes back, he falls at his feet and he starts praising him. Ons het nou binnen die volgende week of twee, ons uitreik by al. Ek wil die gemeente nou om te sê, ons gaan kos geef vir mense in Zitobene. En ons wil julle uitnooi om te sê, ouwens, vir die wat daar saterdag kan saam gaan, kom saam met ons. Ons wil vir 200 ouwens een stuk vleis gaan geen pap, ons wil hulle Bybel geen, ons wil hulle vertel van Jesus. But we want to activate the church. It doesn't help you only go with me to India. En jy wil nergens in gaan nie. Maar jy het altijd opinie en sê, maar kom gaan na India toe, kom doen dit nie lokaal. Nou gaan ons het lokaal doen. Are you in? Or will you just be leprous of an opinion? Ek het hierdie jare woord, ek voel die Heere wil ons in die geest van God invat. Dit is een heilige geest beweging wat uit hierdie gemeenteheid moet begin. Are you in? Or are you out? Will you have an opinion? Or are you going to journey with us? Ek het die woord van die Heere om manne by mekaar te trek. God spoke to me very clearly this year. Ek roep die manne by mekaar. Are you in? Or will you do it differently? What is God saying in this season? Because God wants to deal with our hearts. And even if things is confronting or not perfect, it doesn't change that God has spoken. And we need to do what God is saying. Ek vraag jou weer. Are you in? Are you out? Then Jesus answered, were they not then cleansed? Where are the other 9? Was not one found to return and give praise to God except for this foreigner? And he said to him, rise and go your way. Arise, shine, for your light has come. The glory of the Lord has risen upon you. Rise and go your way, for your faith has made you well.
Who needs to be get well? Wie sit vanochtend hier en sê, Matthijs, ek sit met een type melaatsheid in mijn hart, in mijn geest, in mijn gemoed. Ik weet niet om die ding af te skit nie, of wat ik bezig is om te weten, is die ding is bezig om het te saai te weet wat. Terwijl ik vanochtend kerk te kom, sê die Here vir my baie duidelijk, ek het twee mensen wat ik doop, hy sê, jy moet doop, en kry en activeer die gemeente, as jy nog niet gedoop is, jy is nog nooit gedoop, maar jy het een kinderdoop gehad, een kinderdoop is die skriftuurlijke. Ek is jammer om jou kwaad te maak, het is nie dat jou ouwe slecht was, maar een kinderdoop is iets wat jy besluit, op die basis wat ouwers besluit om te sê, Here, ek dedikeer my kind terug. Het is die beste ding wat een ouwer en een kind kan doen, is om sy kind terug te geef vir die Here en te sê, Here, ek gaan hom plegtig in die weg groot maak. Baie van ons ouwers het die keuse en die besluit gemaakt, en dis die briljantste keuse. Maar as jy as persoon nog nooit gekies het om jouself te laat doop nie, en Jesus nog nooit aangeneem het nie, die woord sê, hy is die weg, die waarheid in die lewe, en sonder hom sal hy die koninkryk van God nie ingaan nie. Vanochtend kan ek nie vir jou jok, onder enige valse pretensie, en jou los waar jy is nie. As jy nog nooit gedoop het nie, ten spijt of jy klere jy het of nie, vandag gaan ons doop, om jy te geleentheid om te sê, Here, ek is al in, ek wil doop en ek wil gehoorsaam wees. Maak vanochtend een keuse. Papa, mama, is nie dat ek teen julle besluit was, nie julle die beste intense gehad, julle het probeer te gebruik. Maar ek kies vandag om te sterwe in sy dood. En ek kies vanochtend om op te staan. Ek roep vanochtend de gemeenschap en de mensen tot accountability. Why? Because that's the way that we're going to deal with the leprosy if we only respond on the word. Maar Matthijs, wat is dan die beter plek en is dan nie meer? Respond to that. Ek het net een genie so Matthijs, ek het net een hemd op die wit rompie, soos van handen oor jou gooi, ek sal my hemd vir jou uitdraai, wat be jou been. Ek gaan so vraag, elke hoof gebuig. Die ernstigheid van die boodskap van ochend, is nie net om my hand oor jou te kom swaai, en jou oor te kry om te dop, of iemand te kry om onder die geest te probeer val. Is van ochend of jy kan gehoorsaam wees, tot dit wat God sê en wie sy sê. Volgende week wil ek begin bedien op die Heilige Gees gawes, en ek weet dat God het vir jou so makkelijk en eenvoudig gaan gee, maar jy moet kies vir oogend om gehoorsaam te wees. Misschien het jy belangrike etes afspraak, let that wait, because all eternity is in grasp of your hand this morning. As jy nog nooit ingekom het, jy het nog nooit Jesus aangeneem, as jy persoonlijke salig maak het, jy het nog nooit gegloe as jou koning en as jou weg, en as die waarheid van jou leven, wil ek vir jou vraag om volgend jou hand van om te steek. Never accepted Jesus, I want you to raise your hand. If you don't have a date and a time, I want you to raise your hand. Vader, Here, vanoggend bid ek vir elke type
fysische melaatsheid, geestelijke melaatsheid, emotionele melaatsheid, financiële melaatsheid, melaatsheid in ons kinders, Here, melaatsheid in ons geliefdes, melaatsheid wat gekomen het als gevolg van een boodschap wat ons moet uitdragen. En ik vraag Here, ik breek vanochtend die vloek wat oor hulle is, breek ik vanochtend in die naam van Jesus. Ik breek vanochtend die melaatsheid oor jouw leven. En ik beveel hierdie melaatsheid om te gaan be healed and be cleansed in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus, I declare a healing in jou geestelijk, emotioneel, in jou fysische gezondheid en in jou finansies, in jou huwelijk, oor jou kinders. Here, mag hulle grondgebied skoon wees. Father, will they have the ability to come and say thank you, Jesus? Will they be the one that turn away and say, we want to say thank you, so that the healing will be complete? Here of you sit for God, say thank you for that, what I for God on. And spread, jy weet, is a saak, is in jou nie, Here. Wat wil God vir God in die land spreek? Say thank you, Jesus, daar weer sit vir God. Thank you, Here, dat u my genees. Als jij nog nooit gedoop is nie, en jy moet vanochtend saam met my gedoop word, ek gaan nie na, gaan ek doop. Dis ons 9e verjaarsdagviering van julle, gaan koffie drink, ons gaan nou een video opzet van die kerk se afgelope jaar, dit wat gebeur het in die kerk. Ek moes veronderstel vanochtend mense voor te stel. Ek gaan vra net as gevolg van die vloei van die Here, Petrus, gaan ek daai volgende week doen? Hier is nog een persoon dat ek moes voorstel vanochtend. Ek gaan dit volgende week doen as het reg is. Ek het net so'n urgency in my hart om nie nou die vloei van die Heilige Gees te opbreek. Ek wil vra vanochtend, as jy sê, Matthys, ek moet gedoop word saam met die groep, dan wil ek hê dat jy vir my vanochtend opstaan. Ek wil hê jy moet twee keer dink. Ek wil hê jy moet vanochtend opstaan as deel van jou verwagting, part of your obedience. You need to be baptized this morning. I need you to stand up. It's the season of the manifestation of His Word. And things will happen into your life. And things is going to start. Ek sien 'n eskalering wat gebeur because of your obedience. But I see God's hand being continually on you. The Lord says, as of today, you'll experience some breakthrough in your life because of your obedience. Because you said, Lord, I've set my ways and my heart upon you. And ek hoor die Here sê, it's not that you've said it before. But as of today, things will open up in the Spirit into a new dimension. Because of what He's going to do in your lives. Amen. Nog iemand wat moet staan? Nog net een keer. Nog iemand wat moet staan? I want you to be obedient this morning. If you need to stand,